Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. RSG Geldsaake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. WeBuyCars was die afgelope week baie besig met voorbereiding vir sy notering in April op die JSE. Nou die maatskappy gaan uit Transaction Capital ontknoop word en dit sal sekerlik een van die grootste noterings van die jaar op die beurs wees. Nou van der Walters op die lyn, hy is die uitvoerende hoof en een van die stigterslede en ek het die afgelope tyd nogal gereeld met hom gesels. Van baie welkom by die program. Julle storie is nog steeds vir my een van die voorbeelde van hoe goed Suid-Afrikaanse entrepreneurs is en hoe hulle geleenthede kan ontgin, want jylle 20 jaar gelede begin jy, en ek dink is jou broer, en jylle het een handelaar gehad, of jylle het op een plek motors verkoop. Vertel vir ons jylle story, waar kom jylle vandaan, en hoekom het jylle so vinnig gegroei? Goeienaand, Ryk, en goeienaand aan die luisteraars. Ja, weet jy, dit is interessant, en dit is eigenlijk een ongelooflike pad wat ons gestap het, ons was baie geseend gewees, En dit is in der waarheid 23 jaar terug, wat ek en Dirk, my broer, die besigheid begin het. Ons het nie een handelaar gehad nie, ons het van die huis af gewerk, en ons het maar met een skamele, ach, dit is minder as 100.000 rand, begin, en karre gekoop en verkoop, en destijds het ons besluit om een baie duidelike boodskap aan die verbruiker te stuur, wat aandui dat ons gretig is om mense dit karre te wil koop, en ons het die foto's van onszelf geneem met hande vol geld, en dit in die koerant geplaas, en gesê, kontant vir jou motor, en so die besigheid gegroei, ons het so een na die ander kar gekoop, en later van tyd het my broer Dirk aangedring, ons moet nou een webwerf hê, en ek sê toe vir hom, ach man, hoekom het ons een webwerf nodig, want die mense kan ons telefoonnommers op die advertenties kry in die korante, en hy sê toe nie, vertrou my, ons gaan een webwerf nodig hê, so hy is nog altyd die visionaire persoon, wat weet, vooruitkyk, en ons twee persoonlikhede is baie uiteenlopend, maar saam het ons een baie goeie span gemaakt oor die jare, en ja, vandag is ons een enorme besigheid, dit is eintlik ongelooflik, as ek dink daaraan, baie keer as ek in een van ons supermarkte instap, dan sê ek, is dit rarig so, jy weet, het ons rarig duisende karre, ons het nou vandag oor die 10.000 karre te koop reg oor die land, en het amper 3000 mense vir wie ons werk gee, so, ja, ons is baie dankbaar. Ja, ek onthou nog daar advertenties wat jylle so met 'n vuis vol kontant gestaan het, ek weet die reservebank het jylle ook nog 'n bietjie aangespreek oor jylle rarige banknote vastgehou het, want op daai tyd mag jy moes nie enige foto's gepubliseer het van banknote nie. Ja, ek het my alie afgeskrik, jy weet, ons kry hierdie formele brief wat sê, jy moet onmiddellik al jou advertenties onttrek en die advertensieborde langs die snelweg afhaal, want dit is een reproduksie van die geldeenheid. So het het ons maar ons eie geld gemaak en die foto's oorgeneem. Ja. Maar ja. Maar jy het nou gesê, jy het was maar traag, of jy was traag om een webblad te begin, maar in baie opsigte is WeBuyCars vandag inlichtingstechnologie besigheid van soorte, want die hele stelsel wat jy gebruik om die prys van een motor te bepaal, die aanbod te maak en iemand te betaal binnen letterlik sekondes, is alles gegrond op technologie. Vertel ons van precies hoe werk jy stelsel en hoekom jy so vinnig vir iemand een aanbod kan maak en ook so vinnig kan betaal? Ja, weet jy, dit is 'n komplekse datasysteem, baie mense sê, ons is deesdae eintlik 'n tegnologiemaatskappy wat toevallig karre koop en verkoop. En in baie opsigte is dit ontrent so. Jy weet, data gee vir jou die vermoë om baie beter besluite te kan neem. Wanneer mens dink aan die hoeveelheid karre wat in Suid-Afrika op die pad is, is dit baie uiteenloop en daar's oor die 11 miljoen voertuie op die pad. En hulle wissel natuurlik in ouderdom van oud tot baie nuut. So die vermoë om 'n waarde op elkeen van daai voertuie te kan bepaal, is van groot waarde, en met ons tegnologie is ons tot 'n groot mate in staat om dit te doen, ons gebruik ons eie data, wat natuurlik dageliks vermeerder, maar ons versamel ook marktdata elke dag, en
Hoe een mens die data interpreteer is uiters belangrik, jy weet, want die mark is nie stagnant nie, dit verander, jy weet, dit is een baie dynamische omgeving, en as jy in staat is om te kan voorspel wat die mark gaan doen, of te kan bepaal hoe die het vroegtijdig te kan reageer op die dienste, dan is het definitief tot jou voordeel. Ja, absoluut. Maar jylle het groot planne, jylle verkoop op die oomblik so plus minus 1 uit elke 10 motors wat in Suid-Afrika verkoop word, markaandeel van net so oor die 10%, maar jylle wil dit meer as verdubbel, en dit is binnen die volgende paar jaar, jylle wil oor die markaandeel van oor die 20% hee, hoe gaan jylle dit regkry? Ryk, ja, weet jy wat, ek dink, dit mag dalk ambisieus klink, maar ons het dit in die afgelope 4 jaar ook reggekry. 4 jaar gelede het ons maar 7000 voertuie per maand verhandel, en tans is ons baie naby en selfs oor 14000. So, ja, wat dit gaan behels is, en is om seker te maak, die mark is daar, en as jy na die mark kyk, elke maand is daar min of meer 150.000 tweedehandse registrasies in Suid-Afrika. So dit sê vir ons, daar is genoeg geleentheid om te groei, daar is genoeg transaksies, en indien jy een baie kompeterende prys betaal, en indien jou dienslewering van so aard is, dat mense jou meer en meer wil gebruik, dan sal die groei kom. Jy weet, so vir ons gaan het nie daaroor om een bargain te koop, of om baie ouens is lief om te sê om iemand se kar te steel nie. Ons wil een regverdige prys aanbied, sodat die verbruiker gelukkig is daarmee, en ons diens aanbeveel, en een regverdige prys dan weer vraag vir die voertuig. Met ander woorde, dit is een laamarge, hoe omzet besigheid, wat dan vir jou baie kompeterende voordeel gee. Dit gaan behels, ons moet natuurlijk nasionaal ons verteenwoordiging weet uitbrei, dit behels nieuwe supermarkte en van die groot metro's. Ons het ook hierdie, wat ons verwys na as buying pods, dit is soeke, mens kan maar sê, een aankoopstasie, wat een klein gebouwkie is, wat in 'n winkelcentrum, sy parkeerterrein sal staan, en jy kan enige tyd soen toe ry, en vir ons werknemer daar vra, waardeer gou my voertuig, sê vir my wat my kar werd is, en dit is nogal interessant, dikwels is mense aangaan om verras, om te hoor hulle voertuig is eintlik meer werd, as wat hulle gedink het, en dan begin die jekerigheid om nou weer 'n nuwe voertuig te koop. So ja, ons bring die diens na die kliënt toe, ons besoek jou by jou huis, of by jou werkplek, of jy kan na ons toe kom, so, en dit is in enige plek, of jy nou in Appington is, of in Zanine is, of in Gauteng is, dit maak die saakie, ons ja. Het een wye netwerk van verteenwoordiging. Nou, jylle gaan noteer, ek sien iewers in April, en, maar die mark is nie, in Suid-Afrika vooral, is rarig onder druk, en dis weens 'n verskeidenheid van redes, is jylle gemakkelijk om in hierdie marktoestande te noteer? Ja, weet jy, dit is nogal 'n kontroversiële saak, as jy nou kyk, dat heel wat maatskappye gedenoteer, oor die afgelope klompie jare, met goeie rede, so, daar's beslis 'n tekort aan kwaliteit besighede wat noteer op die aandelebeurs, so, ons was nou verlede week op 'n beleggingstoer, waar ons 'n klomp van die groot maatskappye besoek het, en met hulle gesels het, wat beleggings doen, en ek moet sê, ons is baie positief ontvang, daar's definitief een behoefte in die mark aan 'n nuwe notering, so dit gaan baie interessant wees om dit dop te hou, en te kyk wat gaan gebeur, maar vir my, as 'n besigheidseienaar, my broer weet, is dit weer een hoogtepunt, is 'n volgende stap in ons entrepreneurial journey, as mens dit so wil stel. So ja, ons is opgewonde en ons hele bestuurspan sien baie uit daarna, dit gaan vir ons 'n lekker nuwe uitdaging wees. Van, baie dankie vir jou tyd, dit was van 'n Walt van WeBuyCars. Thieu! Wonderlike story, uitstekend, ek dink wat die mens net moet in gedagte hou is die notering van WeBuyCars is as gevolg van 'n paar ander goed wat gebeur het. Maar nogtans, dis positiewe entrepreneurs, hulle is op 'n reis, en wie weet, miskien was dit die beste ding wat met hulle kon gebeur het, dat hulle nou op hulle eie noteer, en hulle hou op om agter die paviljoen te hardloop, hulle hardloop nou onder die spruiligte voor die paviljoen. Wonderlik. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag.
Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.